Julle, vandag is ek hier by 'n pel van my. Hierdie is net hier buite Koster. Hierdie het die masjienkie, maar vertel ons gou die storieetjie tweedehands. Wat is die storie? Hom tweedehands gekoop op Botawil, outomaatverteer. Hy is nog 'n goeie toestand. Maak bietjie pille vir die wild, vir die kalvers. En hy werk goed, maar sy kapasiteit is bietjie laag. So Ja, vir 'n groter masjien. Dis wat hom hierdie nou die groter ene gaan vat, Boeta. So, kom ons kyk gou, ons spul sommer met hierdie enetjie. Dan wys ons net hoe lyk wat 150, 200 en dinge in Swartruggens, hulle het gedoen 300 en 312 kg 'n uur. Ja, dan max hy uit. So het 'n stukkie hout. Kabouter, hou gou daar vas, dan start ons, dan gaan ons sommer pil. So dit is die massiewe hoeveelheid wat 'n ou hier behoort uit te kry. Die pilletjies lyk pragtig. So ek dink nie daar was ooit 'n probleem met die pilletjies nie. So daar's hy. So nou gaan ons hom. Boeta, ons het nou klaar pilletjies gemaak daai kant. So kom ons gooi sommer, Kabouter, gooi sommer ou pille hier in. Dan gaan ons nou sommer dieselfde. Dis pille wat baie min molasse ingehaat het wat al vorige keer gepil is. Maar kom ons hardloop dit sommer gou. Hoekom? Want ons kan. Nou hierdie is darem, dit lyk bietjie anders. Nee. Ja, ek dink ou gaan nou minder met die personeel gesukkel. Hulle moenie nog gooi daar nie. Ons wil daarom stop op 'n stadium. Right. Dankie. Daar is hy. So as julle wil, dan maak julle so Yuri ou Yuri. Dan begin julle met 'n kleintjie en as julle genoeg gesukkel het. Ek dink hier is sukkel nie, is net gatvol vir die lede en die tyd. Die tyd. En as julle dan meer tyd wil hê, dan kom koop julle so 'n masjien, dan kan hy darm ietsie neem ook op die dag, dan hoef jy nie net personeel op te pas nie. Right reg julle, soet wees en gedra vir julle.